Twee dames uit die gemeenskap, mevrou Isadora Grammofonia Sweef Arend en mevrou Maria Marwanke, het hulle moue opgerol om die kinders wie se ouers vermis geraak het van die strate af te kry. Die plan is om hulle in 'n kleuterskool in te prop. Inskrywings het vandag geopen. So, indien u 'n kind is wat dagsorg nodig het, haas u onmiddellik na die Leeukopkraal Kinderparadys Kleuterakademie. Kom jy na die kleuterskool toe? Ja. Kom in. Hoe lyk dit? Hoeveel is daar af? Laat ek sien. Ag nee, Morwankie. Jy kon darm ten minste hulle name uitgeskryf het. Ekskuus my, ek kan mos nie skryf nie. Gee vir my. Hallo, wat is jou naam? Nonhlanhla Vulet. Gaan maar in. Doen jy dit maar. Ons haal ons hoed af vir hierdie twee voortreffelike dames en wens hulle voorspoed toe vir hierdie fantastiese projek. Skenkings sal hoogs waardeer word, asseblief. En dan kan jy 'n paar goedjies aan die kleuterakademie ook skenk.